Kaites, al die leiers, al die chiefs. Ek hoor daar is nog glad konings, maar in elk geval, right, laat dit maar so gaan. Kyk mense, hoe ek nou hier sit. Ek sit nou in my kamer en lekker warm hier so. En soos julle self weet ook, die tyd toe ons maar in die skool was, skool gegaan het, toe het die geskiedenis wat ons nog gewys dat vir ons gewys van die bruinmense wat hulle gesê het kleurling is. Hulle gesê het ons is maar nou Kaapse kleurlinge. Alright, ek was een met hy volgens ek nog verstaan het. Nou, toe het hulle vir ons vertel van Saartjie Baartman, vrou met sulke groot sterre en hierdie strandloper wat die boere se vee gesteel het. Daai was mos wat hulle vir ons geleer het. Niks van Krotoa nie, niks van ander name nie. En soos die tyd te gaan het, het ons mense later begin wakker skrik. Ook die wat nog geleerd was, verstaan, die wat nou professors geword het, soos Adam Small en hy mense. Ek is self Small, maar hy wat nou professors geword het en verstaan jy, hy mense, hulle het hulle lewe gelei, verstaan. Ons alles het maar hier geploeter aangesukkel, verstaan, het nie swaar gekry. Oké, dit was het so wyd, maar ons kan hom gekoop het, verstaan. Dit was wel 'n bietjie liewe dier, maar ons kan gekoop het, verstaan. Alright, en toe die tyd gechange, laat die tyd soos nou is. En nou het ons mos net te verneem, ons is mos nou Khoisan, ons is die nasaat van die Khoisan, verstaan jy. Nou kyk, ek wil net vir julle vinnig sê, hier het ek 'n boek, wat ek 'n paar jaar terug gekoop het. Sien julle? Hy sê, die boek sê Suid-Afrika, 1975. Dis wat die boek sê, Suid-Afrika, 1975. Dit is 'n taamlike dik boek, kyk eens hoe dik is die boek. En in die boek sê die mense uitdruklik, die boek is geskryf deur professors en verstaan jy, en sulke mense hier in die land, verstaan, wat geskryf het. En toe het hulle die boek, jong, dis 'n waardevolle boek, mense, ek moet die boek wegmaak nie. Die boek het veel blaaie in. Hy staan, hy sê, dit is nou met sy inhoudsopgawe altyd saam, as sy blaaie op 1055 blaaie, wat in die boek is. 1055 blaaie. En hier praat ek het spesifiek van die Hottentots. Oké, ek gaan 'n bietjie verder vat nou. Ek wil nou net op, ek wil nou ja, ek wil nou, dan praat jy van die Hottentots in die boek. En as jy nou mooi kyk mense, dat die boek sê hulle hierso van die Europeërs wat hier aangekom het en toe het hulle mos nou die Kaap die land ontdek, soos hulle moet nou sê, maar hulle het vir, hulle het in die land het hulle vir die Khoi, of soos ek sê die Hottentotte gekry. En toe hulle die Hottentotte gekry, toe is hier nog niks ander mense gewees nie, net hulle. Maar voor hy het die Engelse gekom, nog voor Jan van Riebeeck gekom het, het die Engelse gekom en vir Krotoa en stel vir hierdie die strandloper, wat net Atsumau was, hy is sy regte naam, Atsumau, het vir hom gevat, Batavia toe, toe het hulle hom daar geleer Engels praat en Frans praat en Hollands en die gepraat het. Toe kom hy terug en toe hy hier kom, toe kom Jan van Riebeeck aan, toe sien hy die mooi meisie, wat sy naam Krotoa is, toe het hulle vir haar gevat en sy was in Trippete gewees, vir, hy sê in Jan van Riebeeck se huis gewerk en sy het sommer gebetaal ook. Hy is storie. En nou sien julle mense, nou ons mense, ons moet nou die klere dat ek het, man, witter as dat ek het. Ons wil mos nie weet ons is coloureds, ons is Khois nie. Dis by ons wil coloureds wees. Nie Khoi wees, ons wil coloureds wees en klaar. Wees maar wat jy wil wees, jong. Maar ek het nou 'n bietjie wakker geskrik en ek staan nou die ding saam met die First Nation. Sien, want ek is deel van die First Nation van Suid-Afrika. Ek weet nie wat is jy nie. Ek kan nou baie goed vertel in die boek is, maar ek gaan nou baie praat nie, want ek wil nie so lang video maak nie. Ek gaan op YouTube maak, kan ons half nou verder praat. Maar in elk geval, lekker aan vir julle kleerlinge.